Om jou lichaamsoort te aanvaar en te vier, verander hoe mensen inkopies doen, aantrek en uiteindelik hulself waarneem. Modeveldtochte wat een eng lichaamsideaal bevorder, is iets wat baie mense absorbeer, net om teleurgesteld te wees wanneer hul lichame nie by die beelde pas nie. Toch, die oomblik wat mense begin fokus op wat al natuurlijke vorm verbeter, begin hulle meer selfversekerd raak. Mense wat vertrouwen in hul voorkoms het, is een krachtige motiveerder vir beter kleredraggewoontes. Lichaamsbewustheid dra by tot een positieve lichaamsbeeld en beïnvloed klerekeuses wat geestesgezondheid kan ondersteun. Om aan te trek om bij jou lichaam te pas, is meer as net oppervlakkig. Dit is een daad van selfzorg wat nodig is voor selfrespect en gemoedsrus. Om een begrip van die lichaam self te hee, stel mensen in staat om op te hou om ideale na te streef wat dalk nie haalbaar is nie, en mensen leer om te werk met wat hul lichaam natuurlijk biedt. Zodra mensen weet wat er vorm hulle is, wat dalk peer, appel, reghoek of ierglas is, kan een mens aantrek om door die natuurlijke sterkpunte te beklemtoon. Dit ontmoedig vergelijking met skadelijke skoonheidsideale wat deur die media aangevuur word. Ongeag hoe een mens aantrek, ontvang mense steeds aansienlijke kritiek deur sociale media, wat moontlik probleme met zelfvertrouwen kan veroorsaak. Lichaamsoort aantrek is een vorm van radicale aanvaarding in een samenleving wat te dikwels gelijkgestel is aan een eng definitie van skoonheid, en lichaamsbewuste aantrek gaan hoofdzakelijk oor selfaanvaarding. Klere wat eienskappe bemagtig eerder as verberg, kan voordelig wees vir geestesgezondheid. Wanneer een mens aan lichaamsontevredenheid ly, is dit dikwels moeilijk om die voorkomst van die lichaam te veranderen. Daarom verander mense hul kleredragstyl en kies klere wat gemak, beweging en lichaamsvorm omhels. Hierdie verandering bevorder een meer positieve lichaamsbeeld en beskerm teen nadelige sociale invloede. Om klere te dra wat individue op al beste laat lyk, is een perfecte voorbeeld van selfliefde en geestelike bevestiging.